Welkom by Vat Vlam TV-stasie. Ons was gestrand by die jubelende note. Ons gaan met 'n paar kinders praat om te hoor wat hulle daarvan gedink het. Hoe was jou ervaring met die jubelende note? Sal jy dit weer wil doen of was dit nie vir jou lekker nie? Dit was baie lekker. Ek sal dit graag weer doen. Ek sal dit baie graag weer wil doen en dit was baie lekker gewees. Watter item was vir jou die heel lekkerste? Die sing, die numraai of die dans? Die dans was die lekkerste. Wie is jou gunsteling popster? Afrikaanse popster. Kurt Darren. Wel, jy moet dat die besie. Ek wil net sê, baie geluk aan die Roospan wat gewen het. Julle het baie goed gedoen. En my naam is Lemaine en ons is nou op Vat Vlam televisie.